Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens is ons geseënd en ons is deurgedra in hy oorwinningsnaam van Koning Jesus en vanmôre kan ek in U weer net in dankbaarheid kan ons die nuwe dag ingaan. En soms is dit nie so maklik nie man. Dit is net nie altyd so maklik nie, want dinge gaan nie altyd soos wat ek en U dit wil hê of verwag het moet gaan nie en dit bring my by beloftes man. En in die Bybel is daar so baie beloftes wat God aan ek en U maak en dan kry ons drome en ons kry naggesigte en ons kry visies en van dit wat God vir ek en u in store het en ons pas ons lewens daarvoor ons aan en maar die beloftes realiseer dit realiseer jy en dan wonder ek en u oor waar is ons dan man, is dit ek wat foutief is, is dinge nog die reg in plekkie, is dit wat God vir my in store het, is dit wat ek nou die gaan, of wat is dit en mens wonder, ek het hier 'n boekie met 1001 promises of God en dis baie beloftes en wanneer jy dit gaan en wanneer jy soos jou lewe gaan dan besef jy maar ek het al 'n klomp van die beloftes het ek al gekry maar ek het vir jou 'n toekoms van hoop, ek het vir jou 'n hoopvolle toekoms, jou beker sal oorloop, alles, al die dinge, die goede, hulle manifesteer net die in ons lewens nie en dan begin ons te wonder. En wanneer ons begin wonder, dan is ons geneig om af te dwaal, want Satan het dieselfde taktiek gebruik en by Eva, en hy het vir Eva net 'n dingetjie in jou mind gesit man, hy het die waarheid in haar kop gesit en het net so bietjie getwis, net laat sy net so bietjie, hy het glad die vir haar gelieg, hy het net die waarheid vir haar gegee en vir haar gesê nee man, dit is hoe dit gaan wees en want God het dit gesê. En nou het God vir ek en u beloftes gegee en ons wonder en ons twyfel en gaan die goeie gebeur, gaan dit in my leeftyd gebeur en dit is waarmee ek en u sit en ek lees hier in Jesaja 44 vers 1 maar hy sê maar luister nou my knecht Jakob en Israel wat ek uitverkies het, hy sê luister gouie, wat jy wie ek uitgekies het, jy sit jou naam in, maar luister nou my knecht Koos en Israel wat ek uitverkies het, ne? En so sê die Here jou maker en jou formeerder van die moederskoot af, wat jou help, wees nie bevrees nie Jakob my knecht en Jesorum, en wat ek uitverkies het, he? Hy sê, as ek die ding huis toe bring, dan sê hy die, so sê die Here, jou maker en jou formeerder van die moederskoot, wat jou ja, wees nie bevrees nie, Koos, my knecht, en Jolandi, wat ek uitverkies het, as ek het huis toe bring, want ek het kom plant binne in my, dit is dan, wanneer ek die belofte myne maak, en nie Jakobse nie, dan kom vat ek die woorde direct in my lewe in, want ek sal water giet op die dorsland, en strome op die droë grond. Dit is God wat hy praat, en hy sê, hy sal water giet op die dorsland, en stroom op die droë grond, en hy sal sy gees op my kinders giet, en my seun op, en sy seun op my nakomelinge, hy sal het op my kinders uitsiet, nee, hy sal vir my dorslande, sal hy benat, en alles hy, hy sal my kinders sien, hy sal my kleinkinders sal hy sien, en hulle sal uitspreid tussen die gras in soos wilgebome by water loop, dit wil sê wilgebome is groen, as hy by a fontein staan, langs een rivier staan, dan bly hy ding dwars die groen, dis wat hy vir my kinders en vir my kleinkinders vir my beloof, hy sê die belofte al reeds al in my in, wanneer ek hierdie belofte vat, as een directe belofte van God aan Koos, so ek en u moet kom op een punt waar ons die direct die beloftes direct maak, dat ons het direct maak, in vers 5 sê, die een sal sê, ek behoort aan die Here, hoe goed is dit as jy kan hoor jou kinders sê, ek behoort aan die Here,
Want dit is ultimately wat ek en u vir ons kinders in stoor het en wat ons in gedagte het en wat ons trots maak. He. En die ander sal die naam van Jakob uitroep. He. En die ander sal met sy hand skrywe, ek behoort aan die Here. He. En hom met die erenaam Israel noem. He. Dit is wat God vir ek en u in stoor het. En ek en u moet daaraan vashou. Al lyk dinge nie nou kwai nie. Al lyk dinge asof het nou uit mekaar uitval. Al lyk het asof, joh, ek weet nie man. Ek weet nie. Op hierdie oomblik soos ek hier sit, weet ek nie. Ek weet nie wat die volgende minuut inhou. Ek weet nie wat die volgende uur inhou nie. Maar as ek kyk na God se belofte, dan moet ek 'n nuwe lig in my kry. Dan moet ek besef dat kyk hier so al is die dit wat nou hier voor my is. As die realiteit nou so lyk, moet ek weet dat kyk hier so God het 'n beter plan, man. Hy het 'n beter plan. Ek en u moet net vashou aan dit. Want baie keer dan sê ons vir mense, jy maak sommer leë beloftes, of jy moet vir jou kind sê, kyk hier so, weet ek het aan jou belofte gemaak, maar eis nie nou nie, man, nie nou nie, jy net een kansie tot wanneer ek pui, ek het gedink, ek gaan nou gehad het, maar nou het ek nie, en dan voel ons as ouwe nie goed nie, en God sal nie te graag draai op sy woord nie, hy sê, hy sê een mens dat hy so lieg nie, en dit is dan wanneer een nieuwe vreugde in jou kom en is dan wanneer jy besef dat kyk die woord van God is een levende woord man, hy vat my vanaf, hy draai my oor al, hoe het ek tot hier gekom waar ek nou sit as God my nie gedraad het nie, as God nie my gesin gedraad het nie, as God nie voorsien het vir transport school toe nie, as daar nie een tekstie is wat hulle kan terugbring nie, want ek is in die werk, ons het hier op voertuig hier, so hoe gaan die dinge in plek kom, as God die daar is, as God die in die mingel is, hoe gaan ek een dak oor my kop het, so dan, gaan ek terug na Jesaja 44 sê, en hy sê, ek, so sê die Here, jou maker en jou formeerder van die moederskoot af, wat jou jaap koos, oos jou maker, wat jou jaap, wat jou gejaap tot hier toe man, en jy kan nie vir my niet vashang in my belofte sê, jy kan nie, hoekom nie, ek jaap jou aan al die pad man, en dan moet ek het hier besef, ek en u staan in dankbaarheid, ek en u moet hierdie week in dankbaarheid gaan, en het maak die saak hoe dinge lykie man, het maak die saak hoe dinge lykie, want as ons God los, wat dan? Waar is ons dan? So ek en u moet blymoedig wees man, ons moet altyd the joy of the Lord in ons het, maar is die maklikie, ek weet waarvan ek praat, is die maklikie, maar ek en u moet daarna strewe, ek en u moet die beloftes oonsinne maak man, die Heer het vir Jakob hulle die belowe, dan klink het nie na jou nie man, het voel net die, nee man, is die vir jou nie man, die baas sê, hy gaan iemand bevorder, hy so in die werk, en dan hoop jy is jy, en dan gaat hulle jou vriendin, jou beste collega, jou kameraad die by die weer, langs hy jou, en dan denk jy, joh, ek werk harder as die boete, ek weet beter as die boete, ek is meer vloed as die boete, die boete kom so maar nie werk, en is ek nie so, en dit is wanneer dinge gebeur, en dan kyk ons nie die groote prentjie mis, dan kyk ons die groote prentjie mis, en ons besef nie dat God wil nie net vir ek en u vir nou sê nie, hy wil, wanneer hy vir ek en u sê, moet dit deurlopend wees, en ek en u moet baie keer besef, dat wanneer ons die sêninge kry, is dit nie net vir ons nie, is dit net vir ons nie, daar is een doel met alles, daar is een groter prentjie, ons is maar een puzzel wat inpas in een groter prentjie, so ek en u moet geseën wees, ons moet maar vashou aan die beloftes van die Here, want dit, hy sê in sy woord, ek is die leenaarie man, ek is die leenaarie, dit wat ek vir jou sê, sal ek volbring, ek sal het laat realiseer in jou leven, so u moet vandag met die geseënde dag het.